Ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. Dink 'n bietjie oor wat dit beteken. Dit beteken dat ek hoef nie soos ander gelowe iets te doen sodat die God my sal aanvaar nie. Beteken dat ek nie soos ander gelowe God moet kies nie. God het eerste lief. God kies eerste. God reik uit na my toe. God kom na my toe en sê ek het jou lief. Ek kies jou om my kind te wees. Dit is vas en seker. Gaan leef nou liefde. Ek kies jou, ek gee vir jou oorvloed liefde. Gee dit nou vir ander. Ons is in hierdie lewe amper soos 'n tuinslang wat aan 'n oop kraan van liefde verbind is. Die hoeveelheid liefde wat inkom is onbeperk, oneindig. God het eerste lief. Die vraag is ek toe aan die ander kant? Blok ek God se liefde? Het ek 'n dam geword? Is ek 'n kanaal? Is ek 'n sproeier wat God se liefde sproei? Of is ek 'n prop wat God se liefde keer? Jesus het gesê, mense sal weet julle is my disippels en hoe julle mekaar liefhet. Jesus het gesê, ek gee vir julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Jesus het eerste lief. En nou het ons ander en onsself en die wêreld lief. God se liefde vir my is meer as wat ek ooit myself of ander kan lief hê. Maar dit beteken dat ek genoeg liefde het om uit te deel. Het jy jouself lief? Dis wat God jou liefhet. Het jy ander lief soos wat God jou liefhet? Ervaar jy liefde? Is jou oë en ore toe dat jy die liefde wat daar is nie sien en hoor en voel nie? Mag ek en jy vandag onthou en voel dat God het my eerste lief. Dat ek begin my dag met 'n oormaat liefde. Dat ek kan vandag liefde uitdeel. Ek kan vandag lief hê, want God het my eerste lief. Here God, dankie dat U liefde is. Dankie dat U ons eerste lief het. Dankie dat U ons aanhou lief het. Dankie dat ons oormaat liefde kry. Leer ons, help ons om liefde te ervaar. Leer ons, help ons om liefde te leef en liefde uit te deel. Herinner ons vandag dat U my liefhet. Amen.